Hoe ouer jy word, hoe meer kom gister en eergister terug. Jy kan alles hê wat geld kan koop, maar jy dink altyd terug aan Sasolburg. Daar is ek gebore. Daar het ek groot geword. En dit is belangrik dat 'n mens terug na 'n mens se wortels gaan. Want dan weet wie jy is. Want as jy nie weet wie jy is en waar jy vandaan kom nie, dan hou die toekoms nie vir jou veel in nie. Daarom hierdie boek moet deur oud Barkley Oosters in hulle hand geneem word. Hulle moet dit blaai. En onthou, ons breine is miljoene videorolletjies hier binne. En dan lees jy iets raak en dan maak jy 'n videorolletjie oop. En dan onthou jy iets. En dan onthou jy weer iets. En dan onthou jy weer iets. Dis eintlik 'n gratis reis. En wat is die genade van 'n ou mens? Jy vergeet waar jy jou sleutels geberg het of jy jou pil gedrink het, maar jy onthou alles van gister en eergister. Elke dingetjie in hierdie boek is 'n reis in die verlede vir oud Barkley Oosters. En ek wil vandag profeteer. Ek wil sê, net soos daai 100-jarige feesboek van Dominee A.P. Smit wat 1000 van gedruk is. Hier is 400 van gedruk. Onverkrygbaar is. Net so gaan hierdie boek ook onverkrygbaar word. Maar die dag is as die laaste een verkoop word, dan sou almal kry. Hier is interessante dominees met interessante dinge. Die manier hoe dominees en die kerk se ratte gewerk het, verskil van 1947 af tot nou toe. En ons is kinders van ons eie tyd. Dominee J.A. Tron se situasie was vir my baie interessant. Want kyk, ek was mos die pastor van die pastors vir in die Noord-Kaap. Ek het mos die hele Noord-Kaap weer gery en 'n predikant te besoek. Dominees gebid. Daarom het Dominee Tron se ding vir my so baie beteken. Want 2 jaar voor sy dood het ek hom gaan sien in Pretoria. Om een of ander rede het ons paaie gekruis. En later toe besef ek nou, toe ek die boek skrywe, ek wil my hart uitskrywe, ek wil sê hoe ek werklik dit beleef en ervaar. Dit was vir my 'n interessante reis. Ook die reis met Rhodes in 1971 toe hy ingeskakel het by Barkley. Laat ek dit vir jou so stel, die kerk is 'n plek vir sondaars. Dis nie 'n heldergalery van dominees wat heilig is en van lidmate nie. Ons is almal maar net mense. Wat ek wel wil sê, die geskiedenis het my geleer dat jy raak nie die gesalfde van die Here. Die twee Bybeltekste ken jy waar dit staan. Ons moet met sagte oë moet ons dominees werk. Daarom wou ek die nagedagtenis van elke predikant mooi en goed beskryf tot eer van die Here, want hulle is ook maar net mense. Hulle het ook maar voete van klei soos ek en jy. Al dink ons ons het ystervoete. Ons het maar almal voete van klei. Jy sit ergens anders, jy gaan die kerk Aristoteles deur, jy kry 'n beeld van die gemeente wat jy in jou kop plaas, maar sonder foto's, mense wil nie meer lees nie. Hulle bid dan skaars. Mense wil nie meer lees nie. Hulle soek foto's. Hulle soek visuele dinge om hulle te trek. En daarom het ek hierdie boek met soveel foto's.